Jy ry saam met iemand in 'n kar. Jy bestuur. Jy kan sien, jy het oë. En die ou wat langs jou sit, hy's jou passasier. Hy sê vir jou, pas op, daar's 'n sloot daar voor in die pad. Dwars oor die pad, jy gaan in die sloot inry. Jy sê, man, is nie 'n sloot nie, dis geverd. Nou ry hy in 'n sloot en hy ruk al die wiele van die kar af en daar staan jy. Want jy het geweier om te sien. Die sloot was daar. Jy kan sien, jy het oë. Jy het die sloot gesien, maar jy het gesê, dis nie 'n sloot nie, want jy wou nie 'n sloot sien nie. Jy wou sien is 'n geverfde streep, want jy is nie nou lus om te stop nie. Jy is nou lus om aan te hou ry. Wat is die gevolge? Jy gaan nie ry nie, daar staan jou kar. Jy's vodde. Nou doen ons dieselfde met die evangelie. Wat wil ek sien? Ek wil 'n bruilof sien. Ek wil 'n bruid sien. Wat die kerk is. En Yeshua moet die bruidegom wees. Dis wat ek wil sien. As ek dit nie sien nie, dan vertel ek vir myself dis wat ek sien. Iemand sê daar's 'n sloot, ek wil nie 'n sloot sien nie. As daar nou 'n sloot is, dan moet ek nou stop. En dan moet ons omdraai en 'n ander pad soek of dit gaan nie lekker wees nie. So ek gaan voorgee daar's nie 'n sloot nie, dat dit op die pad geverf is en ek gaan net oor dit ry. En af is die wiele. En Yeshua kom en ek wag vir die bruilof. En die kerk moet nou trou. En hy sê, waarvan praat jy? En ek sê, maar almal het dit geglo. Ek sê, nou wanneer was almal reg? Was almal nie op die breë pad nie? Is dit nie waar jy veronderstel is om te kyk waar is die leuen nie? Maar ons volg die massas, want ons dink die massas is reg. So party mense kan sien. Hulle is weergebore, maar hulle weier. Hoekom? Is vergiftig met die oorlewering van die ou mense. Paulus skryf aan mense wat weergebore is, wat teruggegaan het na die wet toe. En hy sê, wie het julle betower om die waarheid nie te glo nie? Hy skryf aan die gemeente, nie die kerk nie, die gemeente, die liggaam van Yeshua. En hy sê vir die lede wat weergebore kinders van die Almagtige is, wie het julle betower om die waarheid nie te glo nie? Dis voor julle oë, daar's dit. Ek het julle die evangelie kom vertel, soos wat dit is. Iemand anders het julle mislei, en julle glo nou aan die evangelie, en nou is julle betower, julle kan nie terugkom na die waarheid toe nie. Het julle betower? Oorlewering. Wat was die oorlewering van daai tyd? Mense het agter Paulus aangegaan, as hy klaar weg is, na die gemeentes toe wat hy gestig het, en vir hulle gesê, is reg wat Paulus sê, maar julle moet ook die sedes van Moses hou, en besny word. Anders kan jy nie gered word. Wat is dit? Oorlewering. Wat is die oorlewering vandag? Dis reg, jy moet weer gebore word, maar weet dat daar aan die einde van die dag bruilof gaan wees, en die kerk is die bruid. Party mense gaan daarom so ver om te sê dat die gered is, want die kerk is so korrup is. Maar dit is nie, daar's nie 'n bruilof nie. Daar's 'n volk. Nou sê dit bietjie in enige kerk, toets die reaksie. Kyk wat word vir jou gesê. Alles wat ons gelees het sover in die profete praat van 'n volk. Wat sê Vader? Glo in my. Wat sê ons? Ek glo die kerk. Vader sê die kerk kan jou nie red nie. Ek sê, wel, jy moet my red, maar ek wil glo soos die kerk sê. Hy sê, glo in my en die kerk nie. Is dit gevaarlik? Ek dink dit is lewensgevaarlik. Dis nou om met vuur te speel. Is dit so dat God gesê het, hy gaan terugkom as 'n koning, en hy gaan saam met sy volk in sy koninkryk regeer? Nee, dis nie wat God gesê het nie. Hy het gesê, hy kom terug as 'n bruidegom, as sy bruid toe, en die kerk is die bruid. Wie sê so? Nie Yeshua nie. Dis 'n ander evangelie, en 'n ander evangelie is 'n ander Christus. 'n Antichrist, en ons wag vir die Antichrist wat gaan kom, om ons almal te onderdruk. Antichrist sê nie onderdruk nie, hy gaan jou mislei. Hy gaan jou 'n vreemde evangelie gee. En daar's nou reeds baie Antichriste. Elkeen het sy eie preekstoel, en hy sê, so spreek die Almagtige. En die Almagtige sê, ek het nooit so gespreek nie, waar kom jy aan dit?
kerke is almal eensgesind, dis 'n bruilof. Daar's nie 'n bruilof, daar's 'n koning.